Hierdie poppe het my so baie beïndruk dat ek net moes uitvind wie so goeie handewerk dit is en waar die kreatiewe proses gebeur. Die verskeidenheid Zulu poppe in traditionele drag is die handewerk van die vroue van die Bergwil Beaded Dolls project. En dis hier in die Maswazini nedersetting waar Christel Donna die vroue agter die poppe opgespoor het.